Goeiedag en baie welkom hier saam met ons en ook baie welkom al ons kykers wat weer ingeskakel het om hierdie erediens saam met ons te geniet. Ons is bezig met 'n reeks oor gebed en vandag gaan ons bietjie praat, hoe bid ek vir die weier, vir die ons, vir ons land? Hoe bid ek en jy saam vir verandering in ons wereld? Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons het die afgelope paar weke gekyk na gebed en besonders net bietjie van iets diepers in gebed. En as ek kan sê diepers, dis nie hierdie oppervlakkige aframmeling van klomp woorde voor die Here nie. Doelbewuste, gaan in jou binnenkamer, maak die deur toe, wag op die Heilige Gees, dat die Heilige Gees vir jou sê, wat stir in die hemel, wat is in die dieptes van jou hart, wat is in die dieptes van God, wat is die beloftes wat God vir jou wil gee, skrifte, woorde, waarhede, wat gaan uitkom in jou en my lewe. So ons het regtig bietjie dieper gegaan het van, kom ek en jy bid in lyn met Godse wil. En laas week het ons afgesluit met die gedachte van ons bid nie net vir die eie ek nie. Jakobus het sê, soos 'n stoute kind wat net bid vir homself, vir alles wat hy wil hê. Nee, ons het gekyk na die onse Vader en die hele klem van Jesus wat die ons woord in gebed inbring en sê, dis nie net ek bid vir my, ek nie. Ons, gee ons dagse brood, vergewe ons skulde, lei ons nie in versoeking nie. Die hele ding van die groter land, die groter community vir wie ons moet bid, hoe bid ek vir die groter gedeelte van die wêreld? Nie net vir my eie ek, my eie omstandighede nie. So vandag wil ek bietjie gaan en vir jou wys 'n skrif wat praat oor hoe ons vir ons land moet bid en vir ons regering moet bid. En kom ons gaan kyk na die skrif en dan behandel ons dit en dan sluit ons weer af oor wat is in die dieptes van die hart van God? Wat is God se wil vir ons, vir ons land, vir ons breër mense? Maar kom ons begin. 1 Timoteus 2 vers 1 gee hierdie woorde. Hy sê: "Die eerste ding wat ek vra, is dat julle vir almal moet bid." Groot woorde, hè? Ons moet vir almal bid. Soveel van ons, ek bedoel, jy bid net vir jouself, vir jou man of vrou en jou kinders. Jy bid net vir jou klein wêreldjie. Jy sing die liedjie, ek in my klein hoekie. En dis al waaroor dit gaan, en jy en joune, en dis my fight. Hy sê, nee, ek wil hê julle moet leer, julle moet oefen om vir almal te bid. En dan sê hy, vra dat God almal moet help met wat hulle nodig het. En sê vir God, dankie daarvoor. Vra vir God dat hy almal moet help. Die ou vertaling sê, bid by God met smeking, intrede, gebede en met danksegging. So daar is iets van, doen intercessie vir almal, maar smeek ook vir almal. Ek het jou gesê hoe die Heilige Gees in die hemel vir jou smeek, né? Maar ons moet ook
ons moet nie net bid vir allemaal, Here, sien allemaal, dink aan allemaal. Hy sê, ons moet doen intree, intercessie, en ons moet smeek. Ons moet rarig smeek vir ander mense se lewens. En dan ook dankie sê. Dankie sê beteken, ons is al in geloof dat God ons gebede hoor, en ons sê al reeds dankie voordat ons eindresultate sien. Net die woorde, ne? Hoe, ek en jy kan smeek vir ons eie krisisse, ne? Ons kan smeek vir ons eie situasies. Hoeveel van ons kan smeek vir ander se situasies? En dis wat die skrif sê. Ek wil hê julle moet smeek vir almal se omstandighede. Dan sê hy, dit maak nie saak of dit die belangrikste persoon in die regering is, en of het sommer een gewone polisman is nie. Bid vir elkeen wat moet sorg dat alles goed gaan in die gemeenskap. Hier is een skrif wat ek al in my tienerdae al geleer het. Hy sê nie bid vir jou regering wat jy gekies het, wat jy ingestem het, wat jy wil hê nie. Hy sê bid vir die regering. So, dis nie, ja maar anders, ek kan nie bid, ek nie met hulle saamstem nie. Hierdie skrif vra nie, stem saam met hulle en bid vir hulle nie. Of, dis jou opinie nie. Hy sê nie, bid vir hulle. Nou, mense, hier is een groot kopswaai wat ek en jy moet deurgaan. Hy sê nie, jy moet eers saamstem om vir iemand te bid nie. Hy sê nie, jy moet van iemand hou om eers vir hom te bid nie. Hy sê net, leer om vir alle mense te bid. En bid vir die mense in jou regering. Van die hoogste, die president, die hoof, reg deur ondertoe, tot die mense wat op straatvlak werk vir ons, die municipaliteit en die goed. Hy sê, bid vir allemaal so dat daar orde in ons land kan wees. Hier is dalk een van ons groot chaos in ons land. Ons bid te min. Ons het te min daar, soos wat ons gehad het vroeger jare aan Bloemfontein, waar allemaal kom bid vir ons land. Ons moet meer bid vir ons land, dis wat hierdie skrif sê. Nou, vraag jy my raak, maar Andries, hoe moet ek saam met iemand bid, as ek nie met hom saamstem nie? Wel, dis dalk die hele reeks waar ons praat, het gaan nie net oor jou wil nie, het gaan nie net oor jou opinie nie, dit gaan oor, word stil, en luister wat die Gees sê, en die Gees gaan vir jou woorde gee, om te bid vir ons regering, en het gaan akkurate woorde wees, ek sê nie, het gaan altyd mooi woorde wees, ek sê nie, het gaan altyd sagte woorde wees nie, maar het gaan liefdevolle woorde wees van verandering, maar hier is die belangrike punt, wanneer laas het jy vir die regering gebid, dat hulle goeie besluite neem, laat hulle tot gedachte inkeer kom van wat die effect van hulle besluite, hoeveel mense is onder hulle, hoeveel armoede is onder hulle, die besluite wat hulle abo neem met die effect op 57 miljoen mense in ons land. So ek en jy moet rarig nie gaan sit en sê, ja maar ek kan nie bid as dit nie my partij is, of ek kan nie bid as dit nie my politieke oortuiging is. Dis nie wat hy sê nie, hy sê ons bid vir die mense wat in beheer is. Ons bid vir ons land, ons bid vir die toekomst, ons bid vir Godse wil om te geskied. Ek en jy moet bid vir die persone wat in diens is van ons gemeenskap. Maar kom ons lees verder, hy sê, julle sal die vrugte daarvan pluk, want julle sal dan in rus en vrede, julle gang kan gang en kan leef soos God wil hê, julle moet leef. Hy sê, as ons bid, sal ons die vrugte daarvan pluk. Weet jy wat jy omgekeerde? As ons nie bid nie, sal ons ook die vrugte daarvan pluk. En dalk is dit die story wat die Here besig is om te skryf vir ons land. Ons pluk die vrugte van nie bid nie. Ons pluk die vrugte van die laasweekse selfsugtige gebed, van die Jakobus 4 gebede, ons bid vir wat ons wil hê, soos jaloerse mense bid ons net vir die eie ek, en my huis, en my kruis, en my hoekie, en nou pluk ons vrugte in ons land, want hy sê, jylle sal in rus en vrede jylle gang gang. Ek onthou toe ek die eerste keer met hierdie versie, hierdie seker so het maand of wat terug begin stoei en werk en sê, rus en vrede. Kan ek eerlik wees, wanneer laas het jy aan rus en vrede in ons land gedink? Rus en vrede in die straat afstap. Rus en vrede, laat die aand ry tussen twee plekke. Rus en vrede, die aand in jou bed gaan klim. En nie worry oor wie breek die muur af, of wie breek een glas, of wie breek een deur, of wie spring oor een ding. Rus en vrede. Dit is amper asof die twee woorde, dit is ver verwyder van die omstandighede wat ons tans in ons land in Suid-Afrika beleef. Maar hier sê die woord, hy sê, julle sal die vrugte pluk. Wat sal die vrugte wees? Rus en vrede. Nou kom aan mense, kom ons wees eerlik. Die vrugte wat ek en jy nou pluk, is alles behalwe rus en vrede, nie waar nie?
Ons pruk vruchten van chaos. Ons het vruchten van niemand, vertrouw niemand nie. Ons het vruchten van vrees. Hoeveel ou mense, bejaarde mense, hoeveel plaasboere, hoeveel mense wat in squatterkampen en shacks en goed blij, leef elke dag in vrees. Nie rus en vrede nie, vrees. Hoekom? Want ons land, ons regering, ons gebede na die persone toe, na ons politie toe, na ons munisipaliteite toe, na ons partye toe, ons gebede is nie wat het moet wees nie. Ons gebede is dalk net woede, is net skel. Ons gebede is dalk nie na die Here toe nie, maar aan 'n etenstafel, vloek en skel en beledig net oor hoe sleg en hoe verkeerd en hoe dit en hoe dat. Dalk moet ons ophou met mense praat oor ons land en dalk moet ons meer met God praat oor ons land. En ons moet wag dat hy vir ons sê en die Heilige Gees vir ons sê, wat moet ons begin bid vir ons land? Jy sien ons het skrif, die Bybel is ongelooflik. En die skrif staat al vir honderde jare in die Bybel. En eers in die laaste paar jare begin ons in Suid-Afrika regtig agterkom. Ons moet bid vir ons land, vir ons regering. Ons moet bid vir die mense wat moet sorg dat ons 'n rus en vrede lewe het. Weer een keer ek sê, rus en vrede klink so ver weg vir ons. Maar hier is die woorde, dis God se plan. Hy sê, dis wat God wil hê, so hou God daarvan. Het jy geweet, God wil hê, ons moet in rus en vrede leef? Het jy geweet, God wil vir my en jou die beste hê? God wil vir ons land die beste hê? Nou sê jy, ja maar hoekom doen die Here nie iets nie? God werk saam met jou en my. God werk saam met gebede. God werk in 'n siklus, in 'n tyd. God werk geduldig met ons land, sodat almal tot bekering kom. Het gaan nou nog jy die skrif uitkom. Maar God wil rus en vrede vir jou en my. Die ou vertaling sê, sodat ons in rus en vrede kan leef, in totale toewyding aan die Here. Ek moet hierdie woorde net bysê. Die gebrek aan rus en vrede, het in 'n groot mate die toewyding van mense verhoog. Die gebrek aan gemaklikheid, het veroorsaak dat daar 'n groter fokus en commitment kom van nou moet ons bid. So, hoor mooi wat ek sê. As ek en jy bid vir rus en vrede, moet ons terselfdertyd ook bid dat die toewyding aan die Here nie verslap nie. Want dis ongelukkig wat gebeur. Ons sien dit in Israel. As hulle in oorlog is, bid hulle vir die Here. As hulle in vrede is, dan leef hulle vir hulle self. En ons nou in Suid-Afrika, ons leer, ons is in oorlog, en ons leer om te bid, en ons leer om kerk toe te gaan, en ons leer ons verhouding met die Here, en ons leer om ons naaste lief te hê, en ons word gechallenged op groot vlakke in ons binneste, en ons toewyding is baie hoog, want ons het die Here baie nodig. Kan ek sê oor 5 jaar, 10 jaar, 20 jaar van nou af, as ons rus en vrede in ons land beleef, mag ons nie verslap in ons toewyding nie. Mag ons nie verslap en nou sê, ach, ons het alles en alles gaan goed en alles is makkelijk nie. Ons moet die toewyding hoog hou. Hy sê, mag julle bid, en dis wat God wil hê, dat julle in rus en vrede julle gang kan leef, soos God wil julle moet leef. En dan sê hy, so hoor dit en so hou God. God hou daarvan, hy hou daarvan. Wat ons gered het daarvan, God wil hê, alle mense moet na hom toe kom en by hom leer, wat waar is. Jy sien, die sirkels wat die Here met elke land, met elke community, met elke groep mense stap, is die sirkels van, ek wil allemaal begelei om te sien, God is goed. Ek wil allemaal begelei om te sien, sonde verwoes lewens. En selfsug in die eie ek, maak net seer. En hy wil allemaal begelei om terug te kom, sonder God kan ons niks doen nie. Dis die waarheid want hy allemaal wil begelei. Hy wil allemaal na die waarheid toe lei van, God is goed, hy wil homself aan ons voorstel, onthou julle eerste preek van nummerie 6 in hierdie gebedsreek, hy sê, ek wil myself van julle voorstel en bekendstel, ek sê een wat jou raak sien, ek sê een wat vir jou lief is, ek sê een wat vir jou sorg, ek sê een wat vir jou voorspoed gee, jy sien, God wil daar die waarheid in Suid-Afrika bekend maak, God is goed en sonde is sleg. Selfs een gesleg, die eie ek, die eie koninkryke, die eie baas speel, die trap op mekaar, die verwoes, dit maak net die hele mensdom vol bloed, vol seer, vol pyn, vol donkerte. Maar God, Godse koninkryk is lig en lewe en liefde. En God wil vir allemaal voorsien en God wil vir allemaal een lewe gee en God wil sy goedheid vir allemaal laat skyn. So, hy wil ons voorstel aan een goeie God. Ek wil hierdie reeks afsluit. Met Psalm 23.
Want ek wil jou voorstel aan wie is God. God wat kom en sê, volg my, bid my wil af op een land. Bid my begeertes af op mense. En jy vra, wat is in die dieptes van God? Wat wys die Gees jou? Wat is diep binnen God? God is een herder, wat wil sorg en voorsien en beskerm. En God wil die beste vir jou en my. So kom ons sluit hierdie reeks af met Psalm 23. Ek gaan hom so lees praat, gaan ons hom klaarmaak. Hy sê, die Heere sorg vir my, soos een herder wat sy skape oppas. Ek het niks meer nodig nie. Kan jy jouself indink, hoe moet die lewe lyk, as jy sê, ek het niks meer nodig nie? Wel, daai lewe is een lewe wat sê, jy is my herder, jy sorg my. Een skaap, die herder vat om na die water toe. Die herder vat om na die kos toe. Die herder vat om na skuiling toe. Die herder sorg vir hom. Ek het niks meer nodig nie. Dis wat die Here vir jou wil doen. Hy sê, hy gee vir my die heel beste van alles. Kos, veiligheid en vrede. Daar is hy woord weer. Hy wil vir ons rus en vrede gee. Die Here wil vir my kos, veiligheid en vrede gee. Omdat die Here by my is, bekommer ek my nie. Wanneer ek moedeloos word, laat hy my die lewe weer anders sien. Hier is die uitdaging. Hoe sien jy die lewe? Met watter oë kyk jy na die lewe? As jy met die oë na die lewe kyk van God is nie goed nie, en ek moet beklei, en ek moet vloek, en ek moet skel, en ek moet steel, en ek moet vat, want ek is ek hier op aarde, is verkeerde oë. As jy met die oë kyk van God sal vir ons voorsien, en hy is een goeie God, en hy is een vader, en ons kan na hom toe gaan in gebede, en ons kan luister wat hy vir ons sê in die hemel, en die Heilige Gees ons begelei, dan kyk ons met beter oë na die lewe. En hy sê, jy word moedeloos as jy met verkeerde oë kyk. So as jy sukkel met moedeloosheid, negativiteit, kwaad, woede, as jy sukkel met hebsig en jaloers, en as jy sukkel met dit, wat is die probleem? Die manier hoe jy kyk, jy kyk hier deur die oë van die herder, na jou lewe nie. Hy sê, hy laat my met nuwe oë anders na die lewe kyk. Hy sê, hy gee my die krag om elke dag reg te lewe. Soos 'n goeie gids, lei hy my elke dag om volgens sy wil te lewe. Almal in my lewe kan sien hoe belangrik God is. Hy sê, soos 'n goeie gids, lei hy my. En hier is terug na die begin van ons reeks toe. Die Heilige Gees is een goeie gids, wat jou kan lei, na wat is goeie gebeure. Wat moet jy bid vir ons land? Wat moet jy bid vir jouself? Wat moet jy bid vir die groter ons? Wat moet jy bid vir jou huwelike gesin? Hy is een goeie gids, wat jou sal lei. En dan sê hy, allemaal in jou wereld sal sien, wie is jou God? Met ander woorde, ek het al gesê, hy gaan iets in jou doen, wat een getuienis van ander is. Hy gaan iets deur jou doen, met jou doen, waaroor ander mense gaan sien, wauw, God is goed, God doen great goed vir jou. So, hier is dit, wat van ek en jy gee onsself vir God en sê, skryf die story in Suid-Afrika, deur my. Wat jy met die naaste wil doen, doen dit deur my. Die goedheid wat jy vir ander wil gee, ek wil een goeie instrument wees. Ander sal sien dat God goed is vir jou. Hy sê, selfs wanneer die lewe vir my so donker word, dat ek nie weet wat kant toe nie, sal ek nie bang wees, dat probleme my onderkry nie, want U is altyd by my. Dit troos my, dat U my lei en beskerm. U laat my veilig voel. Hy sê, selfs al weet ek nie wat kant toe nie, al gaan ek dier een dal van doodskare weer, U sal my altyd lei. U sal altyd by my wees, selfs as dit tydelik moeilik. Laaste stukkie, hy sê, soos 'n gasheer sit U net die beste van die lewe aan my voor. Hulle wat nie naby U lewe nie, kan maar net verleed toekyk. U behandel my soos 'n spesiale gas. Ek geniet alles in oorvloed. U sal vir my goed wees en my lief hê, so lank as wat ek lewe. Ek sal naby U lewe, tot ek die dag doodgaan. Dis die goeie herder. Dis wat hy vir jou wil hê, dis wat hy vir my wil hê, dis wat hy vir ons land wil hê. Kom ek en jy, kom ons leer om so te bid, dat die Here ons herder sal wees. Kom ons luister na die lied. Die Here is my herder, ek sal my ontreef nie. Hy laat my nie en groen my vlees.
Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons 'n herder wil wees. Dankie dat ons kan bid dat U Suid-Afrika se herder sal wees en ons sal sorg en beskerm en voorsien en vir ons vrede sal gee. Here, ons bid dit af oor ons hele land, oor alle mense in Jesus naam. Amen.